We staan hier by meneer Heyneke, Meyer, een van die organiseerders van die George Kent's Leefstyl en Sportfees. Heyneke, jy hou vanoggend 'n afrittingskliniek hier so by Evelyn's Hive. Vertel ons meer daarvan. Ja, Jean, ek dink een van die doelwitte van die George Teens is om terug te gee aan die gemeenskap. So ons is baie bevoorreg dat die SVD Arend ons vandag help het om 'n afrittingskliniek te kan raadpleeg, te kan waarneem met van ons kinders in die gemeenskap. So ja, baie suksesvol. Ons skop die fees aan af met 'n afrittingskliniek. En soos gesê, die SVD Arend help ons en ons is bly oor die opkoms en kinders 'n geleentheid te gee wat dalk nie die geleentheid kan hê om van hulle helde te ontmoet nie. En die reëlings vir die fees wat nou dis donderdag wat dit begin hè. Ja, ons is baie opgewonde. Ek dink ons het 'n rekordgetal spanne wat inskryf het vir die rugby. Ons is oor die 64 spanne nou. Ons sou graag meer wil hê mense moet kort tennis sewe inskryf by die mountain biking, die trail running. Maar ja, ons is baie opgewonde. Ek dink dit gaan 'n ongelooflike fees wees. Daar's groot opwinding onder die publiek ook. En ons sien veral uit dat die mense die shows in die hande kom kyk. En vanjaar is daar nie 'n beperking op toeskouers nie. Ja, ek dink dis great. Laas jaar was beperk met COVID. Hierdie jaar kan ons soveel as moontlik mense in die paviljoen toelaat. So ons is regtig positief en ons hoop ons is baie dankbaar altyd vir die reën ook, maar ja, hopelik help die reën ons ook om meer mense in die stadion in te kry.